Stochastiese modellering is 'n tegniek wat gebruik word om operasionele risiko te kwantifiseer deur willekeurigheid en onsekerheid in risiko-analise in te sluit. Dit bied insigte in potensiële toekomstige uitkomste en help met besluitneming. Stochastiese modelle gebruik waarskynlikheidsverdelings om die onsekerheid in operasionele risiko te modelleer. Hierdie modelle bevat verskeie veranderlikes soos verliesfrekwensie en erns. Hulle bied 'n reeks moontlike uitkomste eerder as 'n enkele deterministiese resultaat. Monte Carlo simulasies word algemeen gebruik om ewekansige scenario's te genereer en risikoblootstelling te skat. Stochastiese modelle stel organisasies in staat om die waarskynlikheid van uiterste gebeurtenisse of verliese te bepaal. Die resultate van stochastiese modellering lei risikobeperkingsstrategieë en hulpbronallokasie. Die kwantifisering van operasionele risiko met stochastiese modellering help organisasies om ingeligte besluite in onsekere omgewings te neem. Dit ondersteun risikobestuur deur 'n duideliker beeld van potensiële risikoblootstellings te verskaf.